Ja, goeienaand en baie welkom Rosieter by die laaste diens van ons reeksie oor die ontstaan, die groei en die verspreiding van die vroeë kerk. Die eerste gemeente, die Christendom. Ons gaan dan vanaand gaan ons afsluit, die gebeure volg tot aan die einde van die Handelinge boek en ek gaan so 'n bietjie buitenom dit kommentaar lewer. So kom ons staan, dan sing ons so 2 liedjies saam. Nou ja, die ontstaan, die groei en die verspreiding van die eerste gemeente vanaf Jerusalem, bietjie verder Judea, bietjie verder Samaria en tot aan die uiterstes van die aarde. Ons tema van die themaversie van ons reeks, Handelinge 1 vers 8. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot aan die uiterste van die aarde. Nou ja, ons het nou al heel wat gesels oor die ontstaan van die gemeente, Pinksterdag, Jerusalem, 3000 siele tot bekering, en ons kry wonderwerk na wonderwerk. Die eerste preek, die eerste dominee, die eerste keer dat het bediening is, die eerste keer wat ons kan praat van een christelike godsdienst, op Pinksterdag. En dan sien ons daarna, by duisende, het die kerk toegeneem en gegroei. En toe die eerste vervolging, en die gevolg daarvan was dat heel wat christene in Jerusalem het gevlug om na die omringende gebiede, Judea, Samaria en bietjie verder weg. Ons kry nie baie verwysings in Handelinge boek oor waar natuurlijk gegaan het nie, maar ons kom vanavond op 'n paar af. En dan kry ons die volgende groot gebeurtenis, Paulus se bekering. Hy het na die uitbreek van die eerste vervolgingsvlaag was hy die hoofman gewees, die hoofpersoon wat daar die vervolging gedryf het op pad na Damascus om daar christene te gaan arresteer en dat toesluit, word hy bekeer. Ontmoeting met Jesus op die pad, die lig wat op hom val en die stem wat hy hoor. En dan sê Paulus, wie is u? En die stem, ek is Jesus wat jy vervolg. Dit is hard vir jou om teen die prikkels te skop. Die volgende hoofmoment, die verspreiding. Soos ons deur die boek lees, broers en susters, kom ons agter die kollig, die fokus verskuif vanaf Jerusalem al hoe meer. Kom terug 'n paar keer, maar dit verskuif al hoe meer en dan permanent oor ons selfs in die geskiedenis van die Christenkerk vanaf kom ons sê die jaar 62, 64 na Christus, toe ons reken, teoloë reken stem baie saam. Die Handelinge boek is geskryf deur Lukas om en by voor die jaar 64 na Christus. Van toe af tot en met nou bitter min van die Christenkerk in Jerusalem. Die fokus heeltemal weg en gedurende hierdie eeue, 2000 jaar van die groei van die Christendom, die fokus gedurig versprei. Dit was die taak, dit was die hele doel gewees van die Christen en van die Christen godsdienst en die Here Jesus, die hoof van sy kerk, die Vader se opdrag uitgevoer, tot aan die einde van die aarde, totdat almal gehoor het van Jesus Christus, dan kom Jesus weer. En dis die hele doel, dis die hele tydvak van die 2000 jaar waarin ons lewe en die bestel en die era waar ons nou by in. Maar kom ons gees jou bietjie, parkeer 'n bietjie hier en ons staan so 'n bietjie terug en ons kyk na die groter prentjie. Handelinge, broer en suster, verduidelik en vertel net vir ons die geskiedenis van die vroeë kerk, se groei en verspreiding nie. Dis ook 'n oorgangsboek. 3 belangrike oorgange tussen 1 era en 'n nog 'n era. So, as ons na hierdie oorgange kyk, dan besef 'n mens hoe 'n belangrike skeidingsboek, oorgangsboek, hoe belangrike boek Handelinge is in die oorgang van 1 era, 3 eras eintlik, na een volgende era. En die eerste oorgang wat ons hier vind, is die oorgang van godsdienste. Nou laat ek 'n bietjie eers verduidelik, want ek het nog nie hier baie oor gepreek nie. Ek het nou al in die afgelope 2 aande melding gemaak van judaïsme. Nou ek dink vir baie van u is dit 'n nuwe woord. En mens sou, as jy die woord hoor, dink jy aan juda, judaïsme. Dit het niks te doen met juda nie. Die stam juda nie. Judaïsme is die amptelike naam van die godsdienst van Israel. Dit was die amptelike naam van die godsdienst van Israel in die tyd van die Oud Testament, en toe Jesus daar aangekom het, kom ons sê nou maar so, sê nou maar 1600 jaar nadat Israel uit Egypte is
getrek het na die beloofde land toe, is Jezus geboren in Israël. En die godsdienst het naderhand bekend gestaan en genoem as Judaïsme. En dit was die godsdienst wat in Israël geheers het toe Jezus daar aangekom het, toe hy gebore is. Toe hy na op ouderdom min of meer 32 jaar oud was hy gewees, toe hy vir min of meer 3,5 jaar het hy dan rondgetrek in Israël rondgeloop, ooral wonderwerke ooral gedoen en die koninkryk van God verkondig. Met andere woorde, daai 3,5 jaar wat ons dan vind in die beskrywing van die eerste vier boeke van die Nieuwe Testament. Ons noem die evangelies. Maar in daardie tyd van Jesus, Israël, sy godsdienst was Judaïsme, soos vandag nog. Nou wat is die verskil tussen Judaïsme, want uit Judaïsme is die Christelike godsdienst gebore. Pinksterdag is die eerste gebeurtenis van die Christelike godsdienst, die eerste preek, die eerste lering, wat vir daai mense verduidelik het, hoe die Christelike godsdienst verskil van hulle godsdienst, die Judaïsme, die godsdienst van die Jode. Kom ons begin by die ooreenkomste. Ons stem ooreen grootliks, my broers, is daar 99%, stem ons ooreen die Christelike godsdienst met die Judaïsme, wat het kom by die Ou Testament. Ons aanvaar die Ou Testament, ons kan nie sonder dit nie. Dis vir ons die oorsprong van alles, net soos vir hulle. So daar stem ons in die Judaïsme 100% saam. Maar dis waar het eindig. Want een Nieuwe Testament bestaan nie vir hulle. Die Nieuwe Testament bestaan net vir ons, omdat Jesus gekom het, dood is, opgestaan het, en hemel toe is. Dis hoekom ons een Nieuwe Testament het. Ou Testament, een beter vertaling soos gewees het, ou contract. Die Ou Testament gaan oor die wet, ne? Die wet, die 10 gebooie en een klomp oor die 500 van hulle, wat ons vind in die eerste 5 boeke van die Ou Testament. Dit was Israël se wet. Alles is gekoepel onder die opskrif en die umbrella, die sambreel van die wet. Dit alles bekend gestaan as die wet. En daarvolgens, dit was die Here se verlossingsplan in die Ou Testament. Dit was sy eerste verlossingsplan. Een eerste era, een eerste stelsel, kan ek het so stel. En daarvolgens is die Israëlieten destijds wat hy geleef het, in daai tyd, die tyd van die Ou Testament, is hulle hemel toe, as hulle die wet gehou het. Dit gegaan oor gehoorzaamheid aan die wet. As jy gehoorzaam is aan die wet, gaan jy hemel toe. As jy nie, gaan jy nie hemel toe. So daardie mense moes die wet ken. Broersitter, dit was destijds vandag nog, was dit een doel vir baie mense om daar die hele wet uit sy kop uit te ken. En daar is van daar die mense wat het recht gekry, geleer uit sy kop uit. Maar nou word, jy het sondag, wat Sabbat genoem is, het jy as een getrouwe Israëliet, het jy na die tempel toe gegaan of na die synagoge toe. Elke dorpie, meeste van die dorpies, het hulle in jy kerkie gehad. Daardie kerkie se name was 'n sinagoge. En dan in Jerusalem was die groot kerk. En net daardie kerk het bekend gestaan as die tempel. So dan het die getroue Israeliet elke sondag, Sabbat, gaan hy na sy sinagoge toe of na die tempel toe met een of ander dier wat moet doodgemaak word. As jy arm was, het jy 'n duifie gevat. As jy baie geld gehad het, het jy 'n lammetjie gevat. En dan het jy so toe gegaan en daar is het geslag. Dan is jou sonde vergewe. Dis hoekom Jesus as die lam van God geslag is om ons sonde te vergewe. Ek gaan nou vooruit. So dit was die bestel, die kern van Judaïsme. Hoekom het hulle Nuwe Testament? Omdat hulle Messias nog nie gekom het nie. Ons praat van Jesus as die verlosser en ons verlosser. Hulle praat van die Messias. Ons praat ook van die Messias, maar ons praat nie oor die algemene Christene van Jesus as die Messias nie. Maar het is precies dieselfde. So al verskil tussen ons en hulle, ons sê hy het klaar gekom, hulle sê hy het nog gekom. Hulle sê hy moet nog kom, ons sê nie hy het gekom. Hy het gekom in die begin van die evangelies, die evangelies beskryf sy geboorte, alles, hy het bekom en dit als gedoen, hy het klaar gekom, hy het ons verlos, hier is ons. Dis waar hulle verskil. So dis basis die verskil tussen Judaïsme en die Christendom. Judaïsme, daai godsdienst van die Jode, hulle het vandag nog 'n klomp ander dokumente wat hulle intrek saam met die Ou Testament.
as hulle geloofsdokumente. En daar stem hulle baie ooreen met die Rooms-Katolieke geloof. Die Rooms-Katolieke geloof het 'n Bybel wat baie ooreenstem met ons Bybel, maar hulle het 'n hele paar Bybelboeke, die Rooms-Katolieke wat ons nie het nie. Daar benewens glo hulle ook aan al die uitsprake van hulle pause deur die geskiedenis van die kerk. As hy 'n uitspraak gemaak het, ex cathedra, as vanuit sy ampspos, sê nou maar, hy gaan, vanoggend gaan die paus nou kerk toe, en daar trek hy al die klere aan, en nou maak hy uitsprake. Nou verklaar hy aan alle Rooms-Katolieke hulle geloof, en hy verklaar verduidelikings van die skrif, alles wat hy sê, is deel van hulle geloofsdokumente, van wat hulle glo. Nie nie die Bybel nie. Dit ook, en dit is dieselfde met die Judaïsme. Alles wat hulle rabbies deur die eeuwe bekende en beroemde rabbies gesê het en bygevoeg het tot die wet, is deel van hulle geloof, hulle glo daarin ook. So dis die verskil tussen Judaïsme en die Christendom. So hier kry ons in Handelinge 'n oorgang van Judaïsme na die Christendom toe. Gebore in Jerusalem in die Judaïstiese godsdienst onder Jode wat dan bekeer is, en skielik het hulle begin lewe as Christene. Hulle het nie bekend gestaan as Christene. Hulle is bekend gestaan as die sekte van die Nasareëner. Dis hoe hulle teenstanders hulle genoem het, die mense in Jerusalem en oral in Israel. Dis die sekte van die Nasareëners. Die Jode het op hulle neergekyk, dis 'n sekte, sien? So dis die eerste oorgang. Daardie oorgang het beteken 'n lidmaatskap van uitsluitlik Jode, die Judaïsme godsdienst, net Jode, en wie ook al bekeer tot die Judaïsme word dan ook deel van die Judaïsiese godsdienst, bestaande uit net Jode, die Pinksterdag, allemaal net Jode, Jode in Jerusalem. Die oorgang daarvan, na wat ons nou al kry, halfpad deur die Handelinge boek, kry ons wanneer hierdie Jode inkom by die heidense gebiede. Paulus by Antiochie en Tarsus. En ons sal vanavond sien ook Petrus by die hoofman, die Romeinse soldaat Cornelius. Wanneer hulle dan by daardie gebiede buite Israel kom, buite die Joodse area, en dan kerke stig, kom daar Jode en heidene tot bekering elke slag. So die oorgang vind ons in die loop van die Handelinge boek van uitsluitlik 'n Joodse lidmaatskap na 'n kombinasie van Joodse lidmaatskap en heidene. Dis die eerste oorgang. Dan die tweede oorgang is 'n oorgang van evangelies na sendbriewe. Dit is nou wat betref die Bybel en die inhoud van die Nuwe Testament. Eerste vier boeke, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, evangelies. Evangelies is daar die vier boeke en hulle stem mekaar met mekaar ooreen en word allemaal evangelies genoem omdat hulle Jesus' bediening vir ons beskryf. Daarin vind ons alles oor wat Jesus gedoen het in daardie 3,5 jaar op aarde. Dan het ons Handelinge, dan het ons briewe. Briewe tot in die einde, tot in die laaste boek, die Openbaring boek, allemaal briewe deur Paulus, Petrus, Jakobus, Kobus. Judas brief, is nou nie aan die neem wat Jesus verraad, hy is doodmos. So dan kry ons verskillende briewe, en dis die oorgang dan, Handeling is die oorgang dan van die evangelies na die sendbriewe. En na die derde oorgang, baie belangrik, verlossingsplan, die oorgang van God se eerste verlossingsplan na sy finale verlossingsplan. Die eerste verlossingsplan, oorgang van die wet na genade, gered deur die onderhouding van die wet, dis al. Nou word ons gered deur geloof, deur genade. Hoe gaan ek hemel toe? Eerstens, deur genade. Die genade wat God betoon aan al wat 'n Christen is. Nie werke nie, met ander woorde, die ou plan, praat ons van, die teoloog praat van werke, met ander woorde, gehoorsaamheid doen, dit was nog baie sterk deel van ons identiteit, Afrikaner identiteit, 'n geslag of twee gelede. Ek onthou my pa se kerk, hoe mense absoluut alles gedoen het om voorbeeldige Christene te wees. Dit is mooi en prachtig, en ons moet dit wees, en die Bybel sê ons moet dit wees. Maar, en dit is 'n verskriklike belangrike maar, mense het gedoen om hemel toe te gaan.
Hoeveel keer moest mijn pa vir jou sê, jy gaan nie hemel toe, omdat jy een goeie Christen is, jy is elke Sondag hier, jy is in die ACVV, jy is in die KJA, jy is in die kerkraad, jy is een model Christen. Ja, ja, absoluut, jy moet het wees, jy doen het dan, jy is omdat jy Christen is, is jy een goeie Christen. Doen jy sulke dinge, bring jy jou deel in die gemeente, gaan jy kerk toe, maar nooit om hemel toe te gaan nie. Nooit nie. Jy kan nooit, as jy daar aankom, kan jy nie vir die Here sê, ek moet hier inkom, omdat ek een getrouwe en een goeie Christen was nie. Vergeet het, broer, sister. En dis die Oud Testament. Dis die wet. Dis die wet, werke. My eie inspanning. My eie voorbeeldigheid. My eie gehoorsaamheid. Werke, werke, werke. Handelinge vertel vir ons, God werk nou met een nieuwe bedeling. Dispensation, so belangrijk. Die bedeling van genade en geloof. Ek word gered deur genade, nie deur my eie, ek gaan nie helemaal deur my eie efforts nie, deur dat ek een goeie Christen is nie. Ek gaan helemaal toe, omdat Godse genade vir my die deur oopgemaak het. Toe Jezus dood is aan die kruis, toe die Vader gesê, daar is hy, die gordijn in die tempel in Jerusalem het middeldeur geskeur, en skielik kon jy die allerheiligste sien wat niemand kon sien nie. En daardoor het die Vader vir die mensdom gesê, hier is ek, daar is nie meer een scheiding tussen my en julle. Genade, dis as genade, elke dag is genade. Ek word gered, ek gaan hemel toe deur genade, die tweede een is deur geloof, al twee moet saamwerk. Nou kom hier na my toe genade, en ek hoor preek na preek na preek na preek, en die Heilige Gees werk in my lewe, om te sê glo, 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 glo. As ek daar aankom bo, dan moet ek sê, Here, ek het lang pad geloop van geloof. En hoe lyk geloof? Ek is nou bietjie af, maar ons moet maar by u kom. Geloof is basis, my maklik onthou my broer sitte. Geloof het twee kante, soos 'n muntstuk, kop en stert. Kom ons sê die een kant, die kop is die kop. Wat ek alles vind in die Bybel, dis geloof. Geloof is alles wat vir ons as Christene rig en lei, die volle inhoud van die Bybel. Dis waar geloof begin. Ek neem kennis daarvan, en dan moet dit oorgang in aksie, en dis die sterkant, dis die minstuk beeld kan gebruik. Die ander kant van geloof is, nou vertrouw ek die Here. Waarvoor? Elke dingetjie wat ek nie op myself kan vertrouw, my gezondheid, my toekoms, my lewe, my werk, en daarvoor maak die Heilige Gees juist baie seker, broer en sister, dat al wat een Christen is, uitkom by tye in jou lewe waar jy jou teen een muur bevind. Here, help asseblief. Help. Ek het kanker. Ek het 'n krisis. Ek het 'n krisis dit. Met alle woorde, ons vertrou. As ek opstaan elke dag en sê ek, Here, dis geloof. Ek vertrou op u vir dit en vir dit en vir dit. Ok, so, ek het een bietjie tyd aan spandeer, maar ek dink ek moes maar. So die handelinge boek is die boek wat vir ons wys hoe Godse verlossingsplan oorgegaan het van judaïsme, die wet, doen, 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 gehoorsaam, tot geloof. Ek gaan hemel toe deur dat ek die Here vertrou. Ok, so dis die drie oorgange. Kom ek herhaal net gauw. Godsdienste, die oorgang van judaïsme na die christelike godsdienst. Die tweede oorgang van die evangelies na die sendbriewe. Die sendbriewe gaan oor die toepassing van die evangelies, broer en sister. Daarin skryf Paulus vir christene deur die eeuwen vir ons om te verduidelik, wat maak my 'n Christen? En dan verskillende situasies, en dan verskillende omstandighede van gemeentes. Die sendbriewe gaan baie oor die lot van gemeentes, vind ons meer en meer uit van hoe pas ek my christenskap toe in my lewe, in my omstandighede. Dit is soort van 'n handleiding vir die lewensomstandighede. Dit is die tweede oorgang en derde oorgang dan van die verlossingsplan van die wet na genade. Nou maar goed, ons is terug by die handelingeboek se gebeurtenisse, die groei en verspreiding daarvan. Op 'n ander vlak is dit nou vir ons interessant, wat ons kan bietjie stilstaan en net weer terugkom na hierdie versie toe. Ons sien hierdie versie in die loop van die handelinge boeke absoluut in aksie. Wat hier gebeur het in die eerste hoofstuk, waar die Here gesê het, dit gaan gebeur,
is juist wat ons vindt soos ons aanhou lees deur die Handelinge boek. Ja, hulle was die getuies, eers in Jerusalem, toe kom die vervolging, toe spat hulle uit mekaar uit, Judea, toe Samaria, en Petrus, en veraan Paulus aan die einde van die aarde, tot en met Romeine, of liever tot en met die Roomse stad, aan die einde van die Handeling boek. Goed, en dan sluit hierdie Handelinge boek dan die verhaal af van hierdie vroege geskiedenis van die vroege kerk in Rome. Ons kom nou daarby uit. Paulus is in Rome, hy is in aanhouding en baie kort voor sy dood. Daar vind ons 'n skielike afsny van die verhaal, die geskiedenis van die vroege kerk. In elk geval kom ons terug waar ons laas nag gestrand was. Ons gestrand by die reuse wending van die eerste heidene wat bekeer word. Die eerste heidene wie die Heilige Gees ontvang het en in tale gepraat het, die Romeinse soldaat Cornelius en sy gesin. Hy bly in die stad Caesarea aan die kus van Israel. Petrus is nie ver daarvan en vanaf af nie. In Joppe ook 'n kusstad en deur die Heilige Gees en 'n engel wat verskyn aan Cornelius, kom Petrus by hom aan, hy vertel vir hom waaroor alles gaan, die Christelike godsdienst, daar val die Heilige Gees op hulle, en hulle praat in tale. Goed, toe is Petrus terug Jerusalem toe, boete en toe hy daar aankom, toe is daar groot feit. Toe is daar groot bekleierij. Ons lees het in hoofdstuk 11, ek lees vir julle vers 3. By onbesnede manne het jy in die huis gegaan en saam met hulle geëet. By onbesnede manne het jy in die huis gegaan en saam met hulle geëet. My broer en suster, die fanatiese Israeliete was so fanaties gewees, dat hulle nie toegelaat het, dat 'n heidense skade weer op hulle val. Jy kan jou nie voorstel hoe fanaties en verhewe die Israeliet homself beskou het bo alle ander volke. Dit vind ons al jare, honderde jare gelede in die Ou Testament, vind ons al. Waar hulle gepraat het van die ander mense as die onbesnedenis. Maar dit was ons nou hulle merk. Dit was die merk dat ek tot die volk van God, van die skepper van die aarde behoort. En daarom is ek spesiaal. En dit wat hulle tot nederigheid moes bring, nederigheid, het veroorsaak een nasionale snoebisme, as ek het so kan stel, van die destydse Israeliet wat ons ver verhewe bo enige heiden bevind het. Lieve Vader, hoe het Jesus nie teerstanding ontvang, net omdat hy deur Samaria gery het of geloop het, vanaf Galilea na Jerusalem? No. Jy ry nie eers daardeur nie, en dis die kortpad. Die reguit pad van Nazareth af Galilea af na Jerusalem toe is deur Samaria, en daar het die Samaritane gebly, half Jode. Oh, no. Verskrikkelijk, jy het niks daarom, wat een verskrikkelike oortreding, dat jy in 'n heidense huis ingaan, en nog saam met hom eet. Griet, groot feit, en toe begin Petrus vertel, dit is fascinerende verhaal, en hy vertel vir alles wat gebeur het, en dan lees ons die volgende, in die selwe hoofstuk 17 en 18 verse, Petrus praat, as God dan aan hulle, dis die heidene, die onbesnedenis, dieselfde gawe gegee het soos aan ons wat in die Here Jesus geglo het. Watter gawe? Die Heilige Gees. Op Pinksterdag. Wie was ek dan dat ek God kon verhinder? En toe hulle dit hoor het hulle geswyg en God verheerlik en gesê, so het God dan ook aan die heidene die bekering tot die geloof geskenk. Wow. Goed, intussen, nou lees ons meer van daar die christene, jode, wat op bekering gekom het op Pinksterdag, wat gevlug het in Jerusalem, hulle het uitgekom by Fenisië, lees ons, hulle het uitgekom by die eiland Cyprus, Turkye, en ook in Rome. Onthou my broer en suster op Pinksterdag, wat het gebeur? Die hele gees kom, 120 disippels, hulle praat allemaal in hulle loof die Here, in al wat die taal is, saam in die rukwind, en daar drom 'n klomp mense saam, wat gaan hier aan? Waar het daai mense vandaan gekom? Baie van hulle was in Jerusalem vir die jaarlikse Pinksterfees. En hulle was die godsdienstige Jode.
Dit was een absolute moed. Eenmaal een jaar gaan ons Jerusalem toe, maak nie saak waar jy in daar die wereld, in daar die Grieks-Romeinse wereld gebleid nie. Jy is, op Pinksterdag is jy in Jerusalem. En daar, 3000 van hulle, hoeveel van die 3000, is nie weer terug, na al daar die gebiede recht rondom Israël, en daar kerke begin nie. Fascinerend. Kijk hoe smart die Here is, om dit juist so uit te werk, dat die Pinksterdag was die dag dat die Heilige Gees uitgestort is. In elk geval, toe vind ons nou dat hierdie Christene is in daar die gebiede, en daar is hulle aan die werk. Intussen is Paulus oor van Tarsus, waar hy geblei het, waar hy gebore is, daar het hy nou een nieuwe kerk begin, is hy bietjie verder wees na Antiochië, nog steeds in Turkije, en daar het hy een nieuwe gemeente begin. En daar, interessant sê die Handelinge boek, is daar die mense, wat na hierdie kerk toe gegaan het, vir die eerste keer, Christene genoem. Christene. Tot dan, is hulle genoem, die van die weg, die van die weg, kom ons begin voor, in Israël is hierdie mense genoem, die sekte van die Nazarener. Jezus was ons uit Nazareth, hy was een Nazarener. Hulle was die sekte van die Nazarener. Maar buiten Israël, het hierdie vroeg Christene eerst bekend gestel as mense van die weg. Van die weg. Die weg van zaligheid. Die weg van verlossing. Die weg wijst voor ons wat er indruk die verlossingsplan van God, wat so centraal was, gemaakt het op mensen wat buiten die Christenkring staan het. Die mensen van die weg. Die weg tot zaligheid, tot verlossing. En dan hier zo. Ons weet ongelukkig wat er datum het was niet. Maar bij hierdie kerk, hierdie tweede kerk wat Paulus begin het in Turkije, bij Antiochië, is daar die gelowiges vir die eerste keer genoem Christene. Oor Christus, Christene oor Christus. Baie interessant. Dan krijg je een tweede vlaag van vervolging in Jerusalem. Dit breek uit. Herodes maak het klomp mense dood en hy gooi weer, Petrus beland weer in die tronk. En weer eens kom een engel. Soos die eerste keer, onthou julle, kom die engel, kom maar een engel, maak die deur oop. Maak die tronkse deur oop. En Paulus dog is een droom, toe hy sien, toe staan hy buiten in die tronk, toe sê, o, mag is nie, is te koud, of die tronk was baie warmer geweest, daar gaat hy. Toe kom hy by die huis aan van die disciples, en daar verlaat Petrus Jerusalem, en volgens die Johannesboek, en volgens oorlewering, was dit die laatste keer, dat hy in Jerusalem was. Alles verskuif weg uit Jerusalem uit. En dan kan jy Paulus die eerste sendingreis, en gaan net vandag deur Barnabas en hy vertrek, hulle gaan nou verder westwaarts in Turkije. Eiland Cyprus, en dan gaan hulle in een stig hele paar gemeentes, broer sister. En dan by Antiochië, en die andere Antiochië, kom hulle aan, en daar vind ons uit wat gebeur het, hoe het Paulus hulle gemaakt? Hulle het gegaan by al die dorpies, en dat hulle op een sondag naar die synagoge toe gegaan, die kerk daar. En die gebruik in die synagoge was, voordat die persoon wat dan die boodskap aanbring, sê maar die dominee, dan begin daarmee, as daar vreemdelinge is, of selfs teenoor sy lidmate, vooral as hy sien, maar hier is bezoekers, dan sê hy, broer, sister, is daar enig iemand wat een woord wil bring? Dit was die standaard gebruik. En dan is een van die bezoekers iets voor sê, dan dat hy gekom, voor hem toe gebring. En dan daar die perkamentrolle daar gelee, van die Oud Testament, en dan as hy daar het wil lees, dan is daar die rol opgerol, en dan vind waar ek wil lees, en sovoorts. En so dan, as hulle daar opdaag, dan is hulle geleentheid gegee, en dan Paulus opgestaan en hy te praat. En die boodskap was baie eenvoudig, prachtig. Ons het een mooi voorbeeld hier in hoofdstuk 11, 12 daar rond, ek kan nie onthou nou nie, van waar Paulus, wat sy preek was. En die preek was baie eenvoudig. Hy sê vir hulle broers, en ek verkort nou, en sisters, julle weet allemaal van die belofte van die profeet, die Messias. Wat beloof is in die Oud Testament, en hulle weet. En dan sê hy vir hulle, hy het gekom. En dan vertel hy van Jezus. Dan sê hy, hierdie profeet het gekom, hy is die Seun van God. En hy het wonderwerke gedoen. Dan vertel hy kort vir hulle wat gebeur het in Israël met Jezus se 3,5 jaar. Hy het wonderwerke gedoen, en toe is hy vermoor, en toe het hy opgestaan, en aan ons verskyn, en oor die 500, nee, oor die 500 mense, wat Jezus levend gesien het, na hy opgestaan het uit die dode. Klomp van hulle en toe sy hemel toe. En dan sê Paulus, en hy sluit af, in Jezus Christus, in sy naam, is daar verlossing vir jou.
en kan jy hemel toe gaan basis. En toe vind ons, deur die loop van sy drie sendingreise, altyd dieselfde reaksie. Sommige glo nie. En dan die wat nie geglo het nie, dis nou allemaal Jode wat is in die sinagoge. Onthou ons is in die sinagoge. Maar, waar in Israel, in die tempel in Jerusalem, al wat die sinagoge is, 99% van die mense wat daar gekom het sondag, was Israëlieten. Een handjie vol was mense wat van een ander nasie af, sê nou maar met die Israëliet getrou het, en toe bekeer is, en toe ook deel geworden van die Joodse godsdienst. En dit was die geval ook buiten Israël. Maar daar was synagoge meer bestaan uit mense wat net belang gestel het. As jy net belang gestel het in die Judaïstische godsdienst, dan jy sondag naar die synagoge toe te gaan. En dit was die situasie by al wat die synagoge was, buiten Israël. So dat ons gekry elke slag as Paulus gepraat het en het verkondig, dan kry ons dat een groepie Jode glo, een groepie Jode glo nie. En baie van die ander mense wat daar is, wat nie Jode was nie, heidene het dan geglo. En dan, wat het dan gebeur? Dan die groepie het nie geglo het nie, het dan begin om mense in die dorpie teen Paulus en Barnabas en Paulus en Silas later op te stook. En elke slag, byna elke slag het hulle vervolging veroorsaak en moes die twee manne vlug. Kom ons staan terug stil by 'n paar van die gemeentes, broers en susters. Paulus kom in die eerste stad, hy gaan eens by Cyprus verby en dan kom hy by Antiochië en hy praat en hy ding is in die sinagoge se daar was 'n voorsitter gewees, nooi hom uit om volgende sonderdag weer te kom, volgende sabbat. En hy was weer daar gewees, en vraggies die Bybel sê vir ons, hy volgende sonderdag, toe is amper die hele stad daar. Toe we allemaal hoor. Prachtig. En dan kry sy vervolging, hulle moet vlug. Dan is hy by die volgende gemeente, dorpie Iconium, die selle story. Hulle daar het geblei, en toe het hulle wonderwerke gedoen ook. En toe erge vervolging. Toe vlug hulle, volgende stad, Lystra. Daar het hulle ook wonderwerke gedoen, en toe hulle wonderwerke doen, toe is daar een priester van een van die Romeinse, die Roomse godsdienste. Onthou daar was een klomp godsdienste daai tyd in die Romeins-Griekse wereld. Klomp godsdienste. Dit, ons kan miskien ander dag daarover praat, baie interessant ook. En van hulle priesters is toe ook daar, dus hulle het ook een gemeente daar. En hoe vragies, toe hulle die wonderwerk sien, toe dog hulle maar, hierdie manne kom van die hemel af. Dis een van die gode wat gekom het. En hulle wil vir hulle offer boet, en dis net 1, 2, 3. En toe moes Paulus en Barnabas tussen die skare in hardloop, want die is nou een wonderwerk, hulle moet van die gode wees, hulle moet die gode wees, want nou, ach, hulle die gode het, die man sê toe, die gode het afgekom na ons toe, die gode het afgekom na ons toe. Dit al wat hulle weet. En toe moes hulle in hardloop en sê, nee, ons is nie gode nie, ons is mense soos julle. En vraag is waar, daar haal daar die teenstander groepie jode, die mense om en hulle stenig vir Paulus. En hulle laat hom vir dood achter. En na die mense weg is, hier kom die Barnabas en die ander mense wat nou tot bekering gekom het, tot waar Paulus lê en toe hulle by hom kom, toe word hy weer lewendig. En daar gaat hulle. Toe is hulle weer uit. Toe begin die tweede sendingreis, hy is weer terug na sy gemeente toe, na die trip. En toe begin die tweede sendingreis baie verder, tot by Griekenland. So dwars oor Turkye tot by Griekenland, net voor Italië. En toe is hulle by die tweede sendingreis. En daar, baie paar interessante verhale, hy kom by die stad Filippi, en daar is nie een sinagoge nie, want ons lees, hy gaan na die rivier toe, waar daar een gebedsplek was. Hy gaan toe, daar klei hy hele paar vrouwe, en hy begin getuig toe hulle. En een van hulle kom tot bekering, Lydia, die purperverkoopster. En sy nooi hulle uit om by hulle te kom van bly, en daar die selle story. Weer klomp wat glo nie, en weer, hy word weer op Paulus en Barnabas word in die tronk gegooi. Toe kom maar een groot aardbeving, en die deure van die tronk skit oop, en alles is oop. En die tronkbewaarder kom maar in, en hy sien alles, en hy dacht, oom, die mens is weg. En hy wil homself om die lewe bring, hy trek sy swaard om homself dood te maak, want nou het al die gevangenes gevlug. En Paulus sê, nee, is allemaal hier, moet nie worry. En toe word die man, kom hy tot bekering. Wonderlik, hy is sy hele gesin en word hulle gedoop.
Ons kry so min verse in die Bybel oor die doop. Hy en sy gesin is toe gedoop. Nou ja, hulle gaan toe verder, hulle kom by Thessalonica en Berea, dis in Griekenland, weer in die synagoge, weer vervolging, hulle moes gedurig vlug. Gedurig vlug. En dan die derde sendingreis, broer en sister, aan die einde daarvan, die derde sendingreis, gaan Paulus Jerusalem toe, hy kom in die tempel, en van hierdie mense wat toe daar is, wat hom hoor praat het, iewers in Turkye of Griekenland, sien toe vir Paulus daar. En hulle sê, manne, hier is hierdie vuil goed. Hulle haat vir Paulus soos niks nie. En hulle neem hom in hegtenis, hy het met sy lewe daarvan afgekom. En terwyl hy in die tronk is, is daar 'n komplot om hom die lewe te bring, en die hoofman van die Romeinse soldate se regiment in Jerusalem stuur hom kus toe, na Caesarea, waar eintlik die Romeinse goewerneur wat aangestel is oor die provinsie van Palestina. Hy is toe daar en hy verhoor hom toe en hy sit toe 2 jaar in die tronk op Paulus, want die man wil geld hê van Paulus en hy kry nie geld nie. En toe op die ouend verskyn Paulus voor die nuwe goewerneur en die koning Agrippa, en daar kom al hierdie aanklaers van hom, die hoofpriesters uit Jerusalem, hulle kom soen toe om hom aan te klaag. Dis 'n pragtige gelees gerus hoe Paulus homself verdedig teen hulle aanklagte. In elk geval, hy beroep hom toe op die keiser, want hy is 'n Romeinse burger. Paulus was 'n Romeinse burger. En hy word toe op 'n skip gesit, hy gaan toe Rome toe, en daar is 'n skipbreuk, 'n geweldige storm. En by die eiland Malta, daar loop die skip teen die rotse, terpletter, gelukkig niemand kom iets oor nie, en hy begin nog 'n nuwe kerk daar. Die goewerneur, hy is siek, en Paulus genees hom, en hy word 'n Christen. En dan kom hulle uit by nog 'n skip, hy kom by Rome uit, en daar word hy, broeder, in hegtenis, of liewers daar is in die tronk, en gelukkig word hy toegesluit in 'n huisie, hy is net onder bewaring van Romeinse soldate, en daar het hy aanhou preek, en daar het mense aan hom toe gekom, en het hy aangehou om die boodskap van God uit te dra. Nou ja, kom ons staan stil by 'n paar gevolgtrekkings, dan sluit ons daarmee af. Daar is hele paar dinge wat die mens mee weggaan as jy die Handelinge boek lees. Ek dink die eerste een is die wonderwerke wat die mens dwars deur die boek sien. En die wonderwerke dan as deel van God se verlossingsplan. Die nuwe realiteit wat begin het met Pinksterdag, is realiteit as ons nou aangaan en jy bestudeer die geskiedenis van die Christenkerk vanaf daai tyd, einde van die Handelinge boek, min of meer 64 na Christus, tot en met vandag, dan is dit iets wat honderde duisende kere oor en oor gebeur het. 'N nuwe kerk word gestig, wonderwerke groei. 'N nuwe kerk word gestig, wonderwerke groei. En so kan ons aangaan. En dis een ding wat vir ons, ek dink, iets wat ons op ons hart moet druk. Ons is besig met broers en ek vind dit, daarom dit nie uitsonderings nie. Ek vind dit dat lidmate in hulle verhouding met die Here, in hulle verwagting, wat verwag jy van die Here? Almal van ons het verwagting. Wat verwag jy van die Here? Wat verwag jy van jou? Ons lewe almal met twee stelle verwagtinge. En dit dryf of bepaal die lewe wat ons as Christene lei. En in dit alles is lidmate elke dag in hulle gedagtegang, in hulle verwagtinge besig om die Here totaal al te onderskat. Ons is tevrede met die agterste speen, so stel. Die Here wil baie meer in ons lewe wees as wat ons ooit verwag hy gaan of wil wees. Ons onderskat daarmee sy liefde, want as ek sy liefde na waarde trag, as ek sy liefde volgens wat die Bybel vir my beskryf wat dit beteken, as ek dit op sigwaarde aanneem, gaan my verwagting van die Here radikaal verander. Met ander woorde, ek en jy is almal bewus in ons sondig almal. Maak nie fout nie. Almal van ons oordeel onsself teenoor die Here in die mate wat ek myself oordeel. Ek weet wat als verkeerd is in my lewe. Ek weet van al my sondes. Net ek. Wel,
my vrou en man weet van sommige van dit. Maar niemand van ons is 100% eerlijk met my man en vrou of enigens anders oor my sonde en my sonde lewe en my versoekings. Dit wat in my kop aangaan, weet net ek van, meeste van die tyd. En dit alles, van dat ek opstaan en gaan slaap, is elke van ons een verhaal van sonde. Elke dag. Daar is geen mens, Christus op aarde, wat niet elke dag een behoefte het om naar die Heere toe te gaan en sê, Heere, vergeef my sondes. Want elke dag is die verhaal van nog sondes. En daarom demoveer ons ons. Ek breek my af. Ek skat my na minder waarde. Ek kruip as waarde weg vir die Heere en ek is toch net dankbaar vir sy genade. Broers is er ja, maar oorwraggies nee. Daar moet het begin, maar dit moet nie daar ophou nie, en het hou vir mense hou dit daar op. Die verhaal van die Christenkerk is die verhaal van mense soos ek en jy, in wie se lewe is die Heere baie meer gedoen het, as wat hy ooit in ons lewe gaan doen, en ook wat ons verwag hy sal doen, terwyl hulle net ons gewoon sondig was. Dit is so belangrik, dat ons besef dat die Heere kyk na ons, met ander oë is ons na, is dat die oë wat ons na ons kyk. En die Heere wil baie meer vir jou gee, vir my gee. In termen van wat my lewe drijf, hoe my lewe lyk, hoe gelukkig ek is, hoe suksesvol ek is. Dink maar aan jou lewe, wat is daar wat jy verander wil hê? Ons maak vrede bottom line, in ons lewe, wat die Heere nooit meer vrede maak. En die era waar ons is van die Heilige Geest, my broer en sister, het nog nooit geëindig nie. Al wat opgehou het is tale. Daar is nie meer die uitstorting van die Heilige Geest met tale nie. Maar jy kan nou, as jy vandag deur Afrika ry, en oral waar jy gaan vra waar as Christen is, gaan jou oë oop. Sal jy sien wonderwerke van mense wat meer verwag as wat ons verwag. En daar is ons achter hulle. Ons is achter hulle. Want my broer sister, jy kan self jouself indik, as jy een lewe het waarin jy lokasie bly, en jy, elke dag is een bestaanstryd. En slechte gezondheid kan beteken, daar is nie kos nie, want jy gaan nie werk en daar is nie inkomste nie. Dan ontwikkel jou geloof, heel waarschijnlijk meer, as iemand wat alles het. Daarom sukkel ons. Ons sukkel. Ons sukkel omdat ons die Heere so min rarig nodig het. Ek weet nie, as ek dit beter kan uitdruk, sal ek graag wil. Maar die groot boodskap van die Handelinge boek, my broer en sister, is, vertrou die Heere vir baie meer, as wat jy ooit dink kan gebeur. Hy het vir jou gesterf. Hy veroordeel nie soos jy jou veroordeel. Die Heere wil nie het vir ons oplossings gee nie, ons allemaal het oplossings nodig, ons allemaal het probleempies, daar is alles, in allemaal van ons lewe, dinge wat ons anders wil hê. Party van hy goed, wil hy dieselfde hê, dan kan ons nou nie verwag, wat hy nie wil hê, ons moet hê nie. Dis hoekom ons bid, Heere, dat hy wil geskied. My broer en sister, maar, slaan een nieuwe blaadjie oor, trek een streep in jou lewe. Sê, Heere, van nou af wil ek hê, wat hy vir my wil hê, en dis klaar. Dat ons verwag, wonderwerke in ons lewe, of het nou een kleinkie of een grote is, elke ding in my lewe wat ek nie kan verander nie, wat die Heere gaan verander en kan verander, en wel verander, is in my lewe vir my een wonderwerk. Die era van wonderwerke hou eers op wanneer Jesus terugkom na die aarde toe. Dit is die eerste gevolgtrekking wat ek wil maak. Die tweede gevolgtrekking, broer en sister, is in watter mate die Heere van ons as Christene seën, en ek dink wil gebruik teenoor ons, kom ons sê nou, Joodse broers en sisters. Want dis die Bybel is baie sterk daaroor. Romeine sê Paulus het prompt uit, en in baie detail, dat die Heere is daarom ons te gebruik, om vir hulle te help. En die laaste op sy groot gevolgtrekking wat ek maak, is in hoe mate ons getuienis belangrik is. Jy sal krag ontvang. Jy.
elkeen van julle. Wanneer die Heilige Gees oor jou kom, as jy hom nie het nie, hoe kry jy die Heilige Gees, my broer, sister? Baie makkelijk, jy vraag. Dis al. Dis al. Hoe Jesus het mooi verduidelik. Net so min as wat 'n pa vir sy kind 'n slang sal gee, sy vir hom vis vra. Net so seker sal die Vader vir julle die Heilige Gees gee, as julle hom vra. Vra, dan kry jy krag om 'n getuie te wees. Ons is klaar getuies, almal van ons. Jou kar is 'n getuie, jou teenwoordigheid is 'n getuie. Jou lewe elke dag, waar jy jou lewe lewe, is 'n getuienis baie meer as jy agterkom. Dit is altyd interessant wanneer ek 'n begrafnisdiens het. En dit is 'n gedenkdiens en mense kom vorentoe en praat oor die persoon wat oorlede is. Hoeveel dinge van wat hulle sê, het daar die persoon wat oorlede is, in eerste instantie nooit gehoor nie. Dit is die tragedie van alles. In die tweede instantie nooit vir daai persoon wat nou getuig van daai wat oorlede is, gesê nie. Dis alles wat ons van mekaar se lewens sien. Wanneer sien ek dit? Die oomblik as ek by jou kom en ons praat met mekaar, dan is daar 'n klomp kommunikasie tussen ons. Body language. Die manier hoe jy praat. Dit wat jy sê, dit wat jy doen, dit wat jy nie doen nie. Daar is soveel getuienis van 'n mens se lewe buitenom wat jy praat. Jou lewe getuig. Vra maar vir die mense wat saam met jou werk. Vra maar vir hulle. Waarvan getuig my lewe? Wat is so 'n persoon as ek? Die Here gebruik jou daardie, deur die blote feit van wie jy is. Wat jy sê en nie sê nie, wat jy doen en nie doen nie, is 'n getuienis van jou lewe. Beskou dit so en vra vir die Here om vir jou 'n groter getuie te maak. Want daar is niks wat so bevredig as getuienis nie. Dis waaroor dit gaan. Getuies tot aan die einde van die wêreld. Dis ons wêreld hierdie. Tot die einde van ons wêreld. Amen. Hemelse Vader, baie dankie vir die wonderlike lesse en boodskappe wat ons kry uit die Handelinge boek, uit die geskiedenis van die kerk. Nie net daar die eerste 64 jaar na Christus nie, maar ook vir die volgende byna 2000 jaar. Oor dieselfde getuienis van u krag. Mense wat Christene geword het en krag ontvang het. En saam met daardie krag wonderwerke. Wonderwerke in lewens met baie probleme. Help vir ons, waar ons aan hierdie kant van die geskiedenis van die mensdom is, waar soveel dinge vir ons maklik is en voorsien word. Ons hoef nie te gaan jag nie. Al daardie dinge wat die primitiewe mense elke dag so hard aan moes werk, is van ons weggevat. Ons het elektrisiteit, ons het masjiene wat ons klere was, ons stap by 'n sparring te gaan kos kry. Dat het vir ons baie moeiliker is om te glo en te vertrou. Want soveel dinge gebeur uit my eie vermoë en wat ek doen en voorsien. En die planne wat ek maak en die geld wat ek op sy sit en die versekerings wat daar is en polisse en pensioene. Dat ons help vir ons om bewus te word van ons afhanklikheid van u en help vir ons om te bly glo en te groei in ons geloof en ons vertroue op u in ons lewens. Ons vra dit en bid dit in Jesus se naam.